Goeiemôre. Dit is my voorreg om vandag die woord te kan bedien. Vandag is ons tema, of die tema wat ons gaan hoor reg deur die diens is, op berge en in dale. Ek wonder, Isabel, kan jy hom vir my op die skerm gooi? Ek wil begin met 'n gedeelte uit Psalm 125. Wat sommer vir ons 'n inleiding gee van hierdie tema op berge en in dale. Die opskrif daar sê, die Here beskerm sy volk, 'n pelgrimslied. Die wat op die Here vertrou, is soos Sionsberg, wat nie wankel nie, en altyd vas bly staan. Soos die berge Jerusalem aan alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk, vir nou, en vir altyd. Gemeente, ek groet u in die naam van die Here Jesus Christus en God die Vader en die Heilige Gees. Nou, jy sal hoor dat al die musieke vandag ook rondom die tema van berge is en God se goedheid, donker vlaktes, donker dale. So kom ons staan en ons sing ons 'n heerlike paar liedere saam met Frans van die Lofprys ons goed. Oh,
op die redding van die Here, vertorus die skadu van die Heilige. Die Almachtige, ek sal sê, die Here is my vester. Ek sal sê, die Here is my tuflug en kraal. My God, wie ek vertrou, is my God. Volle bos. Halleluja, u is die God op wie ek vertrou. U is my God. U is nie 'n God nie, u is nie 'n God wat daar is nie. U is my God. En elkeen van ons wat staan vanoggend hier, die God wat oorwin het, die God wat heers, die God wat geskep het, die God wat in stand hou, die God wat red en troos en heel maak en gesond maak. Die God wat verlos.
dankie dat ons vanoggend kan kom bid. En dankie dat ons weet, Here, as ons omval, van ons om in die hand. Op berge en in dale, ja, oral is my God. Hy sal nie toelaat dat jy val nie. Hy sluimer en hy slaap nie. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness. Thank you.
kan maar sit. Kom ons bid saam. Ja Here, partykeer lei ons deur die vuur. Partykeer lei ons deur die donkerste nag, maar Here, ons weet dat U is naby, selfs in die vuur en in die donker nag. Here, partykeer op berge en dale wanneer vriende ons nie kan red nie, wanneer ons in die doodse bande is, dan is U daar, U is alomteenwoordig. En Here, as ons so op ons lewens terugkyk, dan kan ons net sing van die goedheid. Die goedheid reg deur ons lewens. Ja Here, U goedheid hardloop agter ons aan. Volgend word ons weer bewus raak van U teenwoordigheid. Ja Here, U is oral. U is ook hierso. Ons vra dat U die Heilige Gees met elkeen van ons sal spreek vanoggend. Amen. Broers en susters, soos ek genoem het, die tema is op berge en in dale. En ek hoop regtig julle het uit die musiek uit gehoor. Dit was nou vir my en François lekker om bietjie saam te werk aan die musiekkeuses wat mooi by die preektema pas. En natuurlik het die musiekkeuses ook die preek geïnspireer. Dit is 'n mooi wisselwerking tussen predikant en die musiekante, die leviete. Baie dankie. Ons het sopas gesing op berge en in dale. Nou, dit is een van my gunsteling liedere van kleintyd af. Ek onthou nog so, ek het in 'n streng NG kerk groot geword, en as dit op berge en in dale is, en dit word gesing, dan staan allemaal in die dominee met sy toga, lyk so belangrik, en die diakens en ouderlinge kom in met hulle swart pakke en wit dasse. Oh, dit was my so lekker. Ek onthou daai goed tyd nog baie goed, maar dinge het baie verander. Hierdie lied, net vir interessantheid, op berge en in dale, is iewers tussen 1740 en 1786 geskryf deur C.C. Stoem. Nou, dit is nou die woorde. Maar die wysheid het eers veel later gekom in 1806. En dit is geskryf deur ene Cornelius de Pauw. En met die tyd, die afgelope 220 jaar, het die woorde verander en dis vertaal. En hier het ons dit vandag, soos wat dit vanoggend gesing is, in Afrikaans. Ek het ook onlangs 'n doktorale verhandeling raak gelees, wat uitgegee is deur die Universiteit van Noordwes in 2021. En die kandidaat daar was Gideon Els. Nou, hy het 'n doktoraal gedoen oor die gewildste gesange in die Afrikaanse kerke. En hy het 'n verskriklike steekproef getrek, en ek wil eers daar gaan nie, ek verstaan nie, maar dit was 'n lang, ek dink 19 bladsye verduideliking van hoe het hy by die mense uitgekom wat hy mee onderhoude gevoer het. Nou, ek dink geen verrassing nie, die gewildste Afrikaanse gesang is die Onse Vader. En dan tweede op die lys was Here Redder, groot en magtig. En derdens was O Heer my God. Vierdens was Laat Heer u vrede deur my vloei. En dan vyfde, op berge en in dale. Nou, ek is bly dat hierdie lied en my lied nummer 5 gehaal het op die Afrikaanse gesange treffersparade. Die van die wat nie weet nie, ons is stappers, dis nou ek en Jonella. Ons gaan stap gereeld saam met vriende in vlaktes en berge. Dit is 'n nuutjie wat 'n nuwejaarsvoornemens wat ons gehad het, en ek moet sê, dis een van die betere besluite wat ons nog ooit geneem het. Ek kan vir sê, 2 dae in die veld, ons gaan stap gewoonlik net 2 dae. 2 dae stap, 2 dae, 2 aande oorslaap. Om net weer in berge en vlaktes te wees, daai 2 dae voel soos 'n weekse vakansie. Jy kom terug asof jy vir 1 week of 10 dae weg was. En weet jy hoe gereeld as ek daar om die vuur sit en die son sak, dan kom daai mooi lied heimwee na my toe. Ek weet nie of jy hom
ken nie, dis 'n ou lied, maar hy word selfs nog hedendaags, Koenie de Villiers en Jan Blom het hom nou die dag weer oorgedoen. Dis 'n gedig van Jochem van Brugging, hoor net, mooi is dit, my hart verlang na die stilte van die wye, wuivende veld, ver van die stadse geluide en die klinkende klank van geld. Hoe ek sien weer die eilblou berge en die ewige blou lug bo, en my hart skiet vol van heimwee, en my drome swem in my oë. Is dit nie lieflik nie? In elk geval, dis maar net so inleiding om te sê, waar ek vandag is met berge en met dale. Natuurlik stap ek en my vrou ook die vlaktes van Peer van Reyneveld, so paar keer 'n week om die blok, en dis lekker om baie van u raak te ry op die fietse, en met die honde, en met die katte, en met alles. Hier is selfs mense wat een papegaai vat vir een stap hier op die kerkgrond, een paar keer een week. Berge en dale het een baie belangrike rol in die Bybel gespeel. Berge word meestal in die Bybel geassocieer met goeie ervaringe. Dis een plek waar God mense ontmoet, waar daar groot goed met hulle gebeur, bo op 'n berg. Maar aan die ander kant weer, valleie, en die Bybel gebruik dale, vlaktes, valleie, laagtes, eintlik maar as sinonieme, oral waar dit laag is op die aarde. En dit word geassocieer met swaar kry en beproeving. Ons het 'n bietjie daarvan oorgeneem in ons Afrikaanse taal. Nee, julle sal hoor, wanneer ons praat van moedverloorse vlakte. Iemand is op moedverloorse vlakte. Maar eintlik is dit nou heeltemal omgeruil as jy nou met 'n stapper se bril hierna kyk. Want, weet jy, vir 'n stapper is 'n berg 'n ding wat moeite gaan veroorsaak. 'N Berg gaan inspanning wees, dis nie 'n lekker ervaring nie. Ons sê nou nog, iets lê soos 'n berg voor my. En vir 'n stapper is 'n laagte of 'n vlakte 'n lekker plek, dis gelyk. Jy kan net rustig aanstap, hier is niks geklim of afgaan nie. Maar in die Bybel is dit omgeruil. Nou hoekom? Ek het gaan dink daaroor. Kon dit nie opspoor op Google nie, of in een van my dik teologieboeke nie. Maar weet jy, dit is omdat vlaktes in die Bybelse tyd is die plek waar vlugtelinge van die gereg gaan wegkruip het. Rowers het daar vir jou gewag. Dis waar wolwe, leeu's en bere gewoon het. Dit was 'n baie gevaarlike plek, die vlaktes van daardie tyd. En dan vlaktes, laagtes of dalle, dis die plek waar oorloop plaasgevind het. Want dis waar jy duisende troepe kan ontplooi en waar jy jou vyand in die oë kan kyk. En dan is die hoop dat jy maar net meer troepe het as jou vyand, want die ou met die meeste troepe het gewoonlik die veldslag gewen. En daarom is dale, vlaktes, 'n droewige plek in die Bybel. Berge weer versimboliseer God se woning. As jy 'n berg uitklim, is jy naby aan die hemel daar waar God woon. Met ander woorde, berg is 'n goeie ervaring. Dit bring jou nader aan God. Dis hoe dit in die Bybelse tyd was. Ek wil vir u net enkele baie belangrike berge en dale en valleie noem, waar daar groot goed gebeur het in die Bybel. En dis baie belangrik om dit te hoor. Wanneer dit by berge kom, en partykeer is dit eintlik maar net 'n heuwel of 'n koppie. Jy weet, die van u wat dan in Israel was, sal weet dat die Sionsberg, eintlik maar net so ou heuweltjie, nee. Dis glad nie so groot nie. Eintlik is daar maar min berge in Israel wat baie groot is. Ons dink aan Ararat, die berg Ararat waar Noag se ark tot stilstand gekom het. En dis hier waar God betrokke is op daai berg, want hy ontferm hom daar oor die mensdom. Nog 'n belangrike berg in die Bybelse tyd was die berg Moria. Nou, die berg Moria is waar Abraham vir Isak moes gaan offer het. So wat doen God op daardie berg? Hy toets Abraham se geloof. Die berg Sinai ken jy baie goed. Dis waar God homself
aan Moses bekend gestel het. Dis waar Moses 40 dae en 40 nagte deurgebring het op die Sinaï berg en waar God aan hom die 10 geboeie gegee het. Die 10 geboeie is eintlik maar God se wil, sy geopenbaarde wil aan sy kinders, sy volk van daardie tyd. Die berg Karmel. Nou dis hier waar die Baalpriesters, Baal was 'n afgod in daai tyd, met Elia se God gespot het bo op die berg Karmel. En toe op die ou end het God geen nonsens gevat op daai berg nie. Hy het vuur laat afkom en die Baal altaar heeltemal verbrand en daardeur gewys dat hy is die enigste God en dat hy heeltemal sterker is as hierdie afgod Baal. Sion, ek het hom genoem. Nou Sion is in die Bybelse tyd gesien as God se blyplek daar in Jerusalem. Sy aardse woning, die Engelse beskryf dit so mooi, his dwelling place. Dis is hier waar die stad van Dawid gebou is. Dis hier waar Dawid sy paleis gaan oprig het, op die berg Sion. Ondanks by Hemelvaart het Arlene vir ons nog 4 belangrike berge uitgewys, waar Jesus ontmoetings gehad het. In die eerste plek, die berg van versoeking. Nou die berg van versoeking het 'n Arabiese naam, die is daar Mount Quarantunia. Nou dis die Arabies vir 40, want Jesus het 40 dae en 40 nagte in die woestyn deurgebring. En toe bring die Satan hom op na die berg van versoeking. En hy probeer hom 3 keer versoek om aan homself gehoorsaam te wees. Maar hier slaag Jesus die toets en hy is gehoorsaam aan God. Die engele kom, hulle neem hom weg en hulle gaan versorg hom verder in die woestyn. Hier het God vir Jesus gesê, ek is genoeg vir jou. Jy hoef geen ander begeertes te hê, versoekinge nie. Ek is genoeg vir jou en ek is by jou. 'N ander berg was die berg Tabor. Ons noem dit die berg van verheerliking, want dis hier waar Jesus voor sy disippels 'n menslike en 'n goddelike gestalte aangeneem het. Daar staan hy het gegloei. Hy het lig geword. Dis hier waar sy disippels sy ware mens en sy ware godheid vir eerste keer gelyktydig sien. Die Olyfberg. Dis waar Jesus gaan bid het die aand voordat hy gekruisig is. Maar die Olyfberg is ook die plek waar hy vandaan opgevaar het na die hemel. En daar het hy sy godheid bewys. Hy sit nou aan die regterhand van God. Hy het ons nie alleen gelaat nie, want tydens die hemelvaart op die Olyfberg het hy gesê, ek gee aan julle die Gees, die Trooster. En dan die bekende berg wat ons allemaal van sal weet, Golgotha. Golgotha was eintlik 'n koppie, het was nie 'n berg nie, maar hulle noem hom 'n berg in daardie tyd. Dit word 'n berg waar God se genade oor die mensdom uitgestort word. Want dit is waar Jesus sterf, maar ook is dit waar hy opstaan. Golgotha is die plek waar God homself wys as 'n God van die lewendes. Ek het die diens begin met Psalm 125, wat sê, die wat op die Here vertrou is soos Sion's berg. Soos die berge rondom Jerusalem alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk. So die hele Jerusalem is omring met berge, en dit het God se beskerming versimboliseer. Nou en vir altyd. Ag, en dan het ons nou die liedjie gesing. Psalm 121, ek slaan my oë op na die berge. Waars vandaan sal daar vir my opkom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Ok, nou genoeg van berge. Daar was enkele vlaktes. Dale, valleie, vlaktes, laagtes. Dis allemaal sinonieme vir die snelte woord. Nou moet jy onthou dat 'n dal, 'n vlakte of 'n laagte is 'n metafoor vir moeilike tye, donker tye, wanhoop, moedeloosheid, uitsigloosheid, verslaandheid. Onthou die woorde, moed verloor se vlakte, ons ken dit goed. Maar, interessant dat in valleie ontmoet God ook
mense en verrig hy wondere. Die vallei van Ela. Nou die vallei van Ela is daar waar David vir Goliath met die drie klippe doodgegooi het. Onthou Israel was besig om die oorlog te verloor. Goliath het amok gemaak onder hulle en hier by die vallei van Ela kom God en hy wys deur David dat die onmoontlike kan gebeur en hy red hulle van vernietiging. Julle ken Esegiël 37 wat gaan oor die vallei van die dooie benere waar dit eintlik simbolies is waar Esegiël geraamd is die hele vallei vol sien. Dis net doodsbenere. Maar dit versimboliseer Israel, wat dood is. God het hulle verlaat. En dan sê God vir hom, Israel sal opstaan uit die dood. Hierdie geraamtes gaan weer mense word, hulle gaan rondloop. En dan kom God hier by die vallei van die dooie bene. Hy bring herstel, hy rig weer op. U ken baie goed Psalm 23, waar David sê, al gaan ek deur die dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want u is by my. Die vlakte van Sidia, dis een sondige plek gewees, want dit was waar Sodom en Gomorra was, en waar God die sonde gestraf het. Die Kidron vallei, dit beteken vallei van swaarkry en leiding, en tot vandag toe is die Kidron vallei net buiten Jerusalem, dis een begrafplaas, Almal wil daar begrawe word, want die verwagting is dat wanneer die Messias kom, gaan hy by die stadspoort uitkom daar waar die Kidron vallei se begrafplaas is. Dit is nogal 'n gesig om te sien. Die vlakte van Achon, dis hier waar Achan se sondes gestraf is en waar sy hele familie met klippe doodgegooi is, omdat hy gesondig het teen die Here. Die twee laaste vlaktes, die vlakte van Benaga, ons lees daarvan in 2 Kronieke 26. Dit is die enigste vlakte wat rarig oor vreugde gaan. Dit is wat hulle noem a happy valley. Want hier het Josafat oorwinning gekry. Onthou baie mooi, ons het gehoor, hy die koorsangers voor in die oorlog gesit. En die koorsangers het eintlik die oorlog gewen. Die mense wat die muziek gemaak het, nog voordat daar geveg is. Ons sing die liedjie, I raise a hallelujah, my weapon is a melody. Nou, dis waar het vandaan kom. Dit kom daar uit die vlakte van Beraga. En dan, een baie belangrike vlakte, die vlakte van Jesreel. Ons lees daar van die openbaring. Dit is waar die laaste slag van Armageddon gaan plaasvind, waar al die mense van die aarde gaan vergader wanneer Jesus weerkom. En dit is daar, waar hy die Satan finaal gaan oorwin. Ek wil u vandag voorstel aan die God van berge en van dale. Kom ons lees van hom uit Psalm 84. Kom ons blaai na Psalm 84. Julle gaan dit goed ken, daar is 'n paar liedjies al geskryf oor hierdie Psalm. Psalm 84, die opskrif sê, hoe lief het ek u woning Heer. Vir die koorleier met muziek van die Koragiete, 'n psalm. Die Koragiete was afstammelinge van die Leviete, so hulle is die mense wat die muziek gemaak het. Nou hierdie psalm is eintlik 'n bedevaartslied, of ons kan ook sê 'n pelgrimslied. Die gebruik was dat jy gereeld daar waar jy ook al woon, deur die woestyn moes reis, om in die tempel in Sion jou offer te gaan bring aan God. Nou hierdie lied wat het die mense dan gesing terwyl hulle op pad is na die tempel. Hoor hoe gaan hy? Hoe lief het ek u woning, Here Almagtige. Ek versmag na verlange na die tempel van die Here. Verwys hier so na die berg Sion. Met alles wat ek is, wil ek jubel oor die lewende God. Selfs 'n mossie het 'n nes en 'n swaalkie het 'n plek vir haar kleintjies daar by u altare. Almagtige koning, my God, wys jou op inklusiwiteit. Selfs die klein mossies en die wurmpies het 'n plek in God se tempel. Dit gaan goed met die mense
vir wie u huis 'n tuiste is. Hulle hou nie op om u te prys nie. Dit gaan goed met die mense wat hulle krag in u vind en graag na u tempel toe gaan. Vir hulle gaan daar fonteine oop wanneer hulle deur 'n dorre laagte trek. Nou hierdie dorre laagte verwys na die vlakte van Baga of die vlakte van trane, het hulle dit genoem. Daar was selfs bome wat hulle genoem het die treurbome. Nou sê die digter hierso, wanneer hulle gaan daar was fonteine oop wanneer hulle deur die dorre laagte die vlakte van Baga trek en die vroeë reëns sy seëninge bring. Keer op keer ontvang hulle nuwe krag totdat hulle voor God in Sion verskyn. Here almagtige God, hoor my gebed. Luister tog God van Jakob. Sien tog om na die koning, ons beskermer, o God. Hou u gesalfde onder die sorg. Waarlik, een dag in u tempel is beter as 1000 daar buite. Wat eintlik sê is, in God se teenwoordigheid floreer mens, maar as jy nie in God se teenwoordigheid is nie, is dit groot moeilikheid vir jou. Ek staan liewer by die drempel van die huis van my God, as om te woon in huis sonder God. Hy sê, ek sal eerder 'n portier by die voordeur van die tempel wees, as om daar buite ergens sonder God te wees. Die Here God is ons krag en ons beskerming. Die Here gee genade en eer. Hy weerhou die goeie nie van die wat reg lewe nie. Here Almagtige, dit gaan goed met die mens wat op U vertrou. Wat sê die skrywer hierso? Hierdie God van berge en dale is oral. Dit gaan goed met die mense wat in die eerste plek sy naam jubel en prys, terwyl hulle smag om in sy teenwoordigheid te wees. Dit gaan goed met die mense wat hulle krag by God kry. Ja, selfs in die donker vallei van trane, die vallei van Baga, van die treurbome, gaan daar vir hulle fonteine opspring, as hulle op hom vertrou. Keer op keer kry hulle nuwe krag, terwyl hulle op pad is na die berg, die woonplek van God, by Sion. God is ons krag, ons beskermer, hy gee ons genade en eer. Hy weerhou nie die goeie vir die van reg lewe nie. Dit gaan goed met die mens wat op God vertrou. Ons lees ook van hierdie God in 1 Kronieke 20. Wat het gebeur is dat ons het nou gehoor op Berg Karmel het God homself bewys waar hy die Baalpriesters vernietig het. Maar die Arameërs het toe gesê vir die Israeliete, ja maar julle God is 'n berggod. Hy woon net daar bo op die berg. Ons kry julle daar in die vlakte, in die laagte, vir oorlog. Kom bietjie, ons is reg vir julle. Nou kom die profeet, en hy sê vir die koning van Israel, vandag gaan julle die Arameërs in die vlakte verslaan, omdat hulle met hom spot. Hulle sal sien, God is ook 'n God van die vlaktes. As ons net weer kyk na die lied, op berge en in dale, onthou, daar's 'n Engelse lied ook wat basies dieselfde is. Het julle al gehoor, dit is He's the God of the mountains, He's the God of the valleys. Gaan kyk om bietjie op YouTube, daar's baie mense wat hom doen. Die skrywer van Op berge en dale sê, God is oral. Omlaag en hoog verhewe, ja, oral is my God. Die diere en die visse en die blomme, al sy werke verkondig sy grootheid. En dan eindig hy die lied met, roem Christen, my hele lewe is veilig by God. Wanneer alles my begeef en wanneer ek ly, daar is God. Wanneer vriende my nie meer kan red nie, daar is God. Selfs in die doodse bande, ja, oral is my God. Kom ons kyk ten laaste, wat doen God in ons valleie en wat doen hy met ons berge? Broers en susters, ek en jy
ken die valleie van die lewe. Ons weet allemaal dat ons deur donker dieptes, vlaktes, laagtes, doodskade weer gaan met tye. En ek wonder vandag, in watter vlakte van die lewe, of vallei van die lewe, is jy vandag as jy hier so sit? Dalk worstel jy met siekte, en jy is fisies in die dal van doodskade weer. Dalk worstel jy met verhoudings wat nie goed gaan nie. Dalk worstel jy met egskeiding, verlies van iemand vir wie jy lief was. Dalk worstel jy met geld of met 'n situasie by die werk. Dalk het jy probleme met kinders of familieprobleme. Ons elkeen se valleie van die lewe lyk anders. Niemand van ons gaan deur dieselfde valleie nie. Winston Churchill het gesê, "Mountaintops inspire leaders, but valleys mature them." In die valleie van ons lewe is dit waar God ons ontmoet. Dis waar hy die onmoontlike moontlik maak, soos wat hy met Dawid en Goliat gemaak het. Soos met die vallei van trane, Baga, waar die treurbome groei, daar gee hy fonteine en vroeë reën. Dis in ons donker valleie waar God sonde straf, soos met Agan. Dis in die vallei van die dooie bene, waar daar wanhoop is. Dis daar waar hy mense weer oprig in die vallei van die dood, dat lewendig word. Dis onvermydelik dat ek en jy deur valleie gaan gaan. Valleie is onvoorspelbaar, daar kom jou vallei, vandag, môre of oormôre. In valleie leer ons van geduld, want dit is waar ons vir God vra vir antwoorde. Dit is waar ons vir God vra om vir ons dinge te verander en te help. Valleie is onbevooroordeeld. Of jy 'n koning is, of 'n kunstenaar, of 'n boemelaar, jy gaan valleie tref. Dis in valleie waar ons volwasse raak. Dis in valleie waar ons gelouter word, waar ons deur die vuur loop, waar ons beproef word. Valleie grens meestal teen 'n berg of berge. 'n Vallei het 'n einde. Hy loop vas teen 'n berg, of hy is omring met berge. Want valleie is eintlik net die inleiding van ons lewe. God lei my en jou baie keer deur 'n vallei na 'n berg toe. Dis die berg wat voor ons lê, wat ons moet uitklim. Hierdie berg gaan vra inspanning, moeite, bloed, sweet, pyn, deursettingsvermoë. Want hierdie berg wat ek en jy moet uitklim partykeer, gaan vra dat ek en jy aan onsself moet werk en ons omstandighede. En bo op hierdie berg wat ek en jy moet uitklim, gaan daar 'n goddelike ontmoeting plaasvind. Bo op hierdie berg wat jy moet uitklim, en jy sal weet wat hierdie berg is, gaan daar dalk vir jou genesing wees. Genesing van stikkende verhouding, genesing van 'n verlies waardeur jy gaan. Soos wat Jesus baie mense op die berg genees het. Op hierdie berg wat jy gaan uitklim, gaan jy God anders sien. Want op hierdie berg wat jy moet uitklim, gaan jy dalk vergifnis kry vir dit waarvoor jy vergifnis nodig het. Want jy gaan 'n God van ontferming sien. Soos wat hulle God anders gesien het op die berg van transfigurasie of verheerliking. Dalk, op hierdie berg wat jy moet uitklim, gaan jy die versoeking op jou pad oorkom. Daardie versoeking of verslawing in jou lewe waarvan jy los moet kom. Want soos Jesus op die berg die versoeking oorkom het, gaan hy dalk saam met jou
daarbo op die berg jou verlos van jou verslawing. Die berg wat jy moet uitklim, is dalk die een waar God sy wil vir jou gaan openbaar, vir jou lewe. Dis waar hy jou gaan antwoord, en waar jy gaan weet wat is sy wil vir hom. Soos wat hy vir Moses en die volk die 10 gebooie gegee het. Op hierdie berg wat jy moet uitklim, daarbo, is daar gebede van bloed en sweet wat gaan plaasvind. Daar waar jy dalk vir God gaan vra, laat hy die beker by my verby gaan, maar hy gaan nie. Maar God gaan daar wees, en hy gaan saam met jou daar die beker drink. Dalk is jou berg wat jy moet uitklim, die een waar jy gaan sterf, maar nie sterf as mens nie. Waar goed in jou gaan sterf, woede, verwyd wat iemand aan jou gedoen het, onvergewingsgesindheid. Dalk as jy hierdie berg uitklim, gaan jy daar bo sterf in hierdie dinge, maar daar gaan nuwe goed in jou opstaan, in die plek daarvan, soos op Golgotha. Op hierdie berg wat jy dalk moet uitklim, gaan jy nader aan God wees. God gaan hom op 'n besondere manier aan jou openbaar, soos op die berg Sion. Bo op die berg vind spesiale ontmoetings met God plaas. Ek wil vir jou vandag vra, watter berg moet jy uitklim? Weet jy wil nie. Weet jy wil nie, want dit is swaar. Maar ek wil volgens vir jou vra, watter berg moet jy uitklim? Ek sluit af. Ons lied begin as volg. O berge en in dale en overal is God. En ek wil jou volgend vra, kom ons verander hierdie lied na. Op my berge en in my dale en oral is my God. Wil jy nie vanoggend 'n lese vir jou lewe skryf nie? In Engels praat hulle van 'n slogan. Iets soos op reis van die vallei van trane of Paga na Sion. Of sommer net kortom, ek dink aan 'n plakker agter op jou kar. Van Paga na Sion. Kan dit die lese van jou lewe word as jy vandag hierso in 'n vallei loop? Psalm 84 sê die skrywer, dit gaan goed met die mens. Dit gaan goed met my en jou, nie met ander mense nie, met my en jou, as ons die Here loof en prys terwyl ons op reis is. Dit gaan goed met die mense, met my en jou, selfs in die vallei van trane waar die treurbome groei. Want dit is waar ons krag by die Here gaan vind. Dit gaan goed met my en jou en die mens wat sy vertroue op die Here stel. Hoor vandag dat die God van jou berge en jou dale jou wil ontmoet in jou vlaktes. Hy wil jou vandag nooi om saam met hom die berg wat jy moet uitklim, uit te klim. Want hy beloof, dit sal met jou goed gaan daarbo op die berg, want jy gaan 'n spesiale ontmoeting met hom hê. Dalk gaan jy ook sing, soos wat ons nou gesing het, Your goodness is running after me. En soos wat ons nou gaan sing, al val ek ver teen die grond, tel hy my op. Klim daai berg uit, moenie om hom loop nie. Amen. Ja Here, party van ons is in moedverlose vlakte, en party van ons staan moedeloos voor hierdie berg wat voor ons lê. Maar die Here het gesê, as ons geloof en vertroue in U het, sal ons berge kan versit. Sal ons vir 'n berg kan sê, spring in die see. Here, vanoggend wil ons vra dat U vir ons moed gee, dat U vir ons krag gee. Want ons wil Here U lof besing, ons wil U prys en loof op pad na U woonplek, Sion. Here, ons weet
U wag ook vir ons bo op hierdie berg. Dankie Here, dat ons ons vertroue in U kan stel. Amen. Huisgeloof. Huisgeloof beteken, het is iets wat jylle moet gaan oefen, of moet gaan doen, in die komende week. Ek wil jylle uitdaag, dit is nog vakantietyd. Dit is nie tyd om dalk 'n dag of twee verlof in te sit, en te gaan stap in die veld nie, of 'n berg te gaan uitklim. Hier is lieflike plekke, hier is Rademeiers, lieflike stapplekke, hier is Wolwespruit, hier is Groenkloof, as jy net so bietjie Noordrein, Pretoria, Walmanstal, Dinokeng, vat jou gesin, gaan stap in die veld, dink aan die vallei waarmee jy besig is, as jy berg kan gaan uitklim met jou kinders, met jou vrou, doen het, en daar bo op die berg, hanteer dit wat jy moet hanteer, hanteer dit en ontmoet God daar met jou en jou gesin. Mag dit vir jou 'n uitdaging wees. Amen. Dankie, Karel. Toe jy nou so oor huisgeloof praat, ek wonder, Karel, jy weet, stap lei tot hardloop, nie? So, ek het ook baie berge en dale beleef, so 2 weke terug, 3 weke terug, so... Maar ja, so, dankie vir 'n boodskap wat diep uit jou hart uitkom, om dit ook te beleef, wat ons so saam kan resoneer, want of mens nou stap of hardloop, dis die lewe wat mens dit ook so kan beleef. Kom ons bid saam. Wonderlike Here, dankie dat ons ook vir U kan dankie sê, ook met ons dankoffer, dankie vir die goedheid, dankie dat U vir ons sorg, en dat U goedheid as ware agter ons aan hardloop. Dankie dat ons U daarmee kan vertrou, en ons bid ook dat dit wat ons ook gee, dat U dit ook sal gebruik, ook om U koninkryk uit te brei, ook hier in Peer van Rijneveld. Amen. Liefdes, kom ons staan, en dan sluit ons af met die laaste lied.
seën van die Here. Die Here seën jou en bewaar jou. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn. En die Here sal jou vrede gee. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die kragtige teenwoordigheid en werking van die Heilige Gees met u gaan.